Goeiedag, kykers, wat 'n wonderlike voorreg het ek vandag om vir Anet hier by my te hê van Magic Cleaning Services in Langebaan. Baie welkom, Anet. Baie dankie, Althea, dit is 'n voorreg vir my. So Anet ken ons al 'n hele geruime tyd, nie net van kunste en daai tipe van goeders af en van haar dienste van Magic Cleaning Services nie, maar sy's familie van my. So ek is baie bevoorreg om haar in ons familie te hê. Sy's 'n juweel. En ek ook, dankie, Althea. Ek raak sommer so 'n bietjie bewoog. Anet het 'n Magic Cleaning Services in Langebaan en die woord en die naam sê dit alles. Anet, sê gou vir my, hoe lank bestaan jou besigheid al? 14 jaar. So 14 jaar is nie 'n ding wat gister is nie. Dit getuig redelik baie van mense wat gelukkig is met julle dienste en julle werk. Wat is dit wat julle alles doen? Weet jy, ons maak mense se huise skoon, kantore, gastehuise. Daar's hier en daar Airbnb wat ons doen, maar nie te veel nie, want dit plaas ons, dis vir ons makliker, want dan dit moet dis baie keer die ure is bietjie vreemd. So ons konsentreer net op ons kliënte eintlik. Maar ons het so hier en daar iemand wat ons al jare het, wat ons wat 'n gastehuis het wat ons mee help. Nou dit is 'n besonderse lekker diens wat jy aan 'n kliënt kan bied om daai spanning van 'n permanente plasing of 'n permanente aanstelling wat jy moet doen van hulle af te haal en daai dienste aan te bied. Julle gaan na die huise toe of na die kantore toe. Daar's nie vaste personeel wat jou kliënt doen nie. Julle gee alles. Julle bring julle personeel, julle bring julle skoonmaakmateriaal, en julle gaan in, julle stap in, julle maak skoon. En dit is baie tyd, jy spaar baie tyd so. Want ek bedoel, as jy iemand heeldag onder jou voete het en ons mense is almal geregistreer, so en hulle is 'n span wat al lank saam met ons is en ons het 'n bestuurder en sy's 'n yster. So en ja, en as daar groter probleme is, dan gaan ek in om dit uit te sorteer, maar ja, ons kliënte wat al 14 jaar by ons is, hulle kan net die foon tel en as daar ietsie fout is, gaan word dit alles reggemaak. Maar ons is baie bevoorreg. Ja, ek voel regtig waar, hoe spesiaal is dit om 14 jaar 'n pad te stap saam met iemand wat daai diens, maar dit is nie enige iemand wat jy in jou huis in wil toelaat nie. Glad nie. Vandag se dae is dit nie net van kry iemand kom maak jou huis skoon wat jy nie kan vertrou nie. Dit is veiligheidsrisiko's en dan dis baie persoonlik, is 'n persoonlike omgewing waar jy mense in toelaat. En ja, en daarom is dit baie baie belangrik om seker te maak dat jy by die regte cleaning services ingaan, mense wat jy kan vertrou, mense wat 'n pad saam met jou stap en dit is werklik waar 'n besonderse besigheid en diens wat jy vir Langebaan aanbied. En dit is, ek weet nie wat se woord ek kan gebruik. Die mense moet jou kan vertrou. En dit is wat wonderlik is van ons. Vir ons dat die mense vertrou ons gou. Hulle kom agter en weet ons kry baie verwysings. En dit is ook belangrik. Verwysings. Sê vir my, het julle nog spasie vir nuwe kliënte of nuwe besighede? Ons het. Ek werk daaraan om nog 'n tweede span op te kry en dit is vinnig op pad. Ja, ek het gesien julle groei nou lekker. Baie, baie, Dit is vir my baie baie, ek is opgewonde saam met julle Dankie, en ons het met 'n paar mense gepraat met wie julle werk en by wie julle was en dit getuig regtig van goeie diens, flinke diens en mense wat jy kan vertrou. Anet, sê gou vir my, waar kan hulle julle in die hande kry as hulle van julle dienste wil gebruik maak? Hulle kan vir my kontak op my selfoon, 082 40 30 463. Maar ek kry baie keer e-mails ook. So hulle kan vir my e-mail ook. Okay, ons gaan jou e-pos en die telefoonnommer ook sommer bo in die verwysing sit. Sê vir my, is dit net vir 'n, jy weet, permanente kontrakte? Doen julle vakansie werke ook as mense kom op vakansie om hulle te help om bietjie te kan rus en te ontspan? Yes, ons doen dit en ons het 'n heel party boere wie se huise ons doen wat vakansietye kom. So hele al 14 jaar al wat hulle by ons bly. En hulle, ek sal nou nie vir jou sê waar hulle bly nie, maar want dit is nou 'n bietjie oneties, maar hulle daai hele groep waar hulle bly, al daai boere, hulle maak gebruik van ons. En die mense wat gaan kom vakansie hou, hulle weet al, hulle bel vir my sê 'n week voor die tyd, partykeer bietjie langer, want hulle weet ons is besig en dan weet ons kan ons die tyd so indeel. Ons het almal se sleutels in 'n kluis. So dit is net fantasties dat hulle ons vertrou. Dit is van die belangrikste. Sê gou vir my, het julle ander dienste, byvoorbeeld matte was en banke was en gordyne was, bied julle ook sulke dienste Glad aan? nie, glad. So dit is Ons het skoonmaakdienste. Skoonmaakdienste. Ons het begin met matte, maar ek het net gedink dit moet baie professionele mense wees wat dit kan doen en dit is nogal 'n leemte. Jy moet byvoorbeeld soos persiese matte, jy kan nie enige iemand. Jy moet iemand kry wat goed gevorder is om dit te kan doen. Maar as daar so nood is, kan julle mense verwys ook, nê? Nee? Absoluut, ja. En ek meen, jy stap nou 'n pad saam met ander verskaffers, so jy het mense wat jy ook kan vertrou en nou saamwerk. Heeltemal. Ek sal nie iemand aanbeveel wat ek nie gaan vertrou nie. Dis dieselfde soos mense wat in die dubbelverdiepinghuise bly met die groot vensters wat buitekant moet skoongemaak word. Het ons almal help mekaar en dit is wat so wonderlik is, omdat jy 'n pad met hulle loop, met die ander verskaffers ook. Dit is vir my regtig belangrik om ook vir mense te sê en om met mense te werk wat hande vat en mekaar help. Dit is 'n baie spesiale persoonlikheidskenmerk as mens kan hande vat en saam met ander mense werk. Dit getuig van goeie karakter. Anet, vreeslik baie dankie dat jy vandag bietjie by ons kom kuier het. Dit was vir ons 'n voorreg om met jou te gesels. En indien julle in die mark is vir lekker skoonmaakdienste wat deeglik skoonmaak, nie net rondom skoonmaak nie, maar goed wegskuif en ordentlik doen. En mense wat jy kan vertrou in 'n plek waar jy jou veilige hawe is. Kontak vir Magic Cleaning Services, kontak vir Anet en haar span. Hulle gaan jou graag help. Baie, baie dankie, Anet. Hoor. Dankie, ek waardeer dit That's altyd. Ja. Nou ja, toe julle, mooi loop.